Dit was in COVID jaar gewees, mos. Dus as jy voltyds gewerk het, is jou ure mos nou gesny en dan het die werk het mos nou nie jou volle salaris betaal nie. En toe maak ek 'n bietjie daai kredietkaart. Dan dink jy, o Jesus, hoe gaan jy nou jou kredietkaart betaal? En toe maak ek 'n persoonlike lening en ek probeer die kredietkaart verhef, maar toe werk dit nie. Weet jy wat, om te worry oor die volgende dag, dit sit baie stres op jou en dit maak dit baie moeilik. En jou verhouding lei daaronder. En toe het ek dan besluit, nee, dan moet iets gebeur. Dan is jy nou maar 5 jaar onder debt review, want mense blaas dit mos op en sê hoe aklig dit is en jy kan niks doen. Weet jy wat, jy kan meer doen as jy 'n sekere bedrag vir iemand anders te betaal om jou rekenings te betaal en jy kry nie daai oproep nie. Dis baie minder stres. En die feit dat ek nie meer daai oproep ek sou kry nie, dis wat my gedruk het om onder debt review te gaan met afriskuld. Nou kan ek 'n spaarrekening hê, 'n fixed deposit waarin ek elke maand 'n geldjie kan bære vir noodgevalle of 'n vakansie of so iets. Ek sal sê sluit aan by afriskuld. Bel hulle, vul die vorm in, kyk wat gebeur. Ek dink jy kan 'n fout maak nie.